Super excited. Ek kan nie met dit deel nie. Die Here het dit weer kom doen. Julle, kyk gou vinnig hierso. Terwyl ek vanoggend sit en training doen, terwyl ek sit en 'n kliënt help om haar webwerf op te stel, kom hierdie notification deur: 'n $900 sale in my rekening. Nou, hi, ek is Rochelle. Ek is 'n doodgewone mamma van Kraaifontein van drie pragtige dogters en julle, laas jaar het ek in 'n situasie gesit wat ek gedink het ek gaan nie hier uit kan kom nie. Ek het my werk verloor op die ouderdom van 38 en ek het regtig gevoel dat ek fail my familie. Ek kon nie my huur betaal nie, ek kon nie die ligte hou nie, ek kon nie kos op die tafel sit nie en ek het gevoel soos 'n mislukking. Maar weet jy, whatever the enemy meant for bad, God came and he turned it around en ek is super excited, want ek weet wat die toekoms hou vir my. So wat doen ek? Ek verkoop digitale produkte op 'n veilige manier van my eie aanlyn winkel, my eie webwerf, gekoppel met my eie bankrekening. En nou weet ek daar soos dit wat ek dit maak letterlik in die oggend en die res van die dag is myne. Dit is letterlik my salaris toe ek gewerk het vir 'n baas. Nou as jy daai mamma is wat moeg is van sukkel, jy is daai mamma wat letterlik lewe van hand tot mond en jy wil net 'n beter lewe vir jou familie gee en jy soek 'n tweede inkomste, maar jy weet nie waar om te begin nie. Skryf vir my gratis in die comment section, natuurlik met die grootste liefde al daai inligting. Mooi dag.